Hi, baie welkom by Sabbatskoolles. Nog 'n bespreking van ons Sabbatskoollessies. Ons is hierdie week al by les 6 en die onderwerp is om God te speel. Ons is in 'n reeks vir hierdie kwartaal in die boek Jesaja en soos ek weer gesê het, les 6 is hierdie week se lesie om God te speel. Die van u wat nie lesies nog nie die lesboekie het nie, u kan dit op ons webtuiste kry. sabbatskoolles.weebly.com. Ek sit vir u die skakel hieronder. Daar gaan u op daarop ons webtuiste. U klik op die gedeelte wat sê hierdie week se les en daar gaan u die hele kwartaal se lesse in PDF vorm kry. Ons geheueteks is hierdie week in Jesaja 25 en vers 9 en dit lees soos volg. Kyk, dit is onze God op wie ons gewag het, dat hy ons kan verlos. Dit is die Here op wie ons gewag het. Laat ons juig en bly wees oor sy hulp. Ek lees weer Jesaja 25 vers 9. Kyk, dit is onze God op wie ons gewag het, dat hy ons kan verlos. Dit is die Here op wie ons gewag het. Laat ons juig en bly wees oor sy hulp. Leraar Craig, baie, baie welkom en baie dankie dat leraar weer by ons aansluit om die lesie te bespreek. Goeiemôre David, goed om hier te wees. Dankie vir die voorreg. Sal leraar sommer vir ons open met gebed? Onse Vader, Here, dankie vir hierdie Sabbatsdag. Here, dankie dat u in beheer is in alle aspekte van ons lewe. Here, Lord, we are asking that you help us to become more meek. Lord, Here, ons vra, dat u, Heilige Gees, vandag vir ons lei, en Here, dat u elke luisteraar, kyker, lei, om nader aan u te kom, in Jesus' naam. Amen. Amen. Baie, baie dankie, leraar. In Sabbatmiddagse gedeelte, is hier so 'n klein staaltjie wat vertel word. En dis eintlik maar 'n soort van 'n grappie, maar hier's 'n punt wat bewysel word hier so by Sabbatmiddag. En dit vertel van die predikant wat die sy preekbeerd gebruik het om te preek oor trots. En soos wat hy gepreek het oor trots, het dit iemand se hart aangeraak, 'n dame. En die dame na kerk het gewag om met hom te kan gesels. En sy het baie, baie benoud gelyk. Sy vra toe en sê vir hom, sal leraar asseblief vir my bid, want ek het groot sonde, ek het daai sonde waarvan leraar gepreek het, daai sonde van trots. En die predikant sê, okay, vertel verder. En sy sê, sy het hierdie week 'n hele uur voor die spieël gesit en haar skoonheid gesit en bewonder. En die predikant het geglimlag en gesê, hy sê vir haar suster, jou sonde is nie eie liefde nie, maar eerder 'n ryke verbeelding. Nou ja, ek kan nie dink dat 'n predikant so ietsie sal sê nie, dink hy sal 'n klap kry, maar die punt wat hier gemaak word, as 'n mens moet dink aan Lucifer, sy opstand in die hemel, die verwaandheid dat hy homself verbeel, dat hy wat 'n geskape wese is, gelykgestel kan word aan God. Dit is asof die sonde, die realiteit in sondige wesens heeltemal vernietig. Hulle sien nie die realiteit nie, hulle verbeel hulle self, dat hulle, en veral wanneer dit by geestelike verwaandheid kom, wat 'n mens dink, man, ek is sonder sonde, of ek is beter as daai ene, waar die mens eintlik baie, baie vervalle is van die karakter van God af. Nou, hierdie week, val die soeklig onder andere op die oorsprong van trots en selfverheffing. En ons gaan hierdie week en in hierdie bespreking onder andere ook na dit kyk. Nou leraar, as ons na Sondagse gedeelte toe gaan, sê dit vir ons, God verdoem die volke, Jesaja 13. Yes, en David, hierdie is baie interessant. Die eerste vraag wat daarop kom. Waarom begin die profesie teen die nasies by Babylon oftewel Babel? Okay.
En ek wil net hier 'n bietjie lees wat hulle sê, dan gaan ek my antwoord gee. Het sê so, Godse oordele oor Assyrië, wat destijds die grootste gevaar vir die volk ingehou het, is reeds in Jesaja 10 vers 5 tot 34 uitgesprek. Hoewel hoofstuk 14 vers 24 tot 27 weer eens die Here se planne om Assyriese mag te verbreek flissies uiteensit, gaan hoofstuk 13 tot 23 hoofsaaklik oor ander nasies wat die volk bedreig, waarvan Babylon die belangrikste is, met die rijke erfenis op die gebied van die antieke kultuur en godsdienst en politiek, het Babylon mettertijds as 'n supermoondheid verwys, wat uiteindelik Jude sou verower en sy mense in ballingskap sou wegvoer. So, met ander woorde, Babylon het die dominante moondheid in daardie werelddeel geword. Ok, nou, wat ek ook hier so self neergeskryf het is, die grootste koning, Babel, het later die grootste koninkryk. So op die Daniel 2 beeld, is Babel die eerste een van die vier, is dit die eerste een en die grootste. Ok, en later die invloed wat het op die mense gehad het, wat in ballingskap gekom het. So, die Israeliete wat in ballingskap gegaan het, die invloed op hulle is so groot, dat toe hulle toe terug kon gaan na Jerusalem toe, daar was van hulle wat nie eens wou teruggaan nie. Dit laat my dink aan die wat van uit Egypte uitgekom het, dat hulle gesê, nee, maar jy vat ons weg van Egypte, dit was half voor Raita. So, my groot antwoord hierso is eindelijk net een sin, ok, en dit is, so die vraag is, waarom begin die profesie teen die nasies by Babylon? Omdat sy invloed is groter. En dan is daar een baie lang vraag op die einde van die dag, en ek gaan net een paar gedeeltes daaruit vat vir die dag, en het sê, lees Jesaja 13, let op sterk bewoorde aard van die hoofstuk. Hoekom doen 'n liefdevolle God hierdie dinge aan mens, of tenminste laat toe dat het gebeur? Aantal onskuldige mense gaan beslis in die slag bly. Nie waar nie. Hoe verstaan 'n mens God se optrede hier? Nou, vir my, die antwoord is redelijk eenvoudig daar. God doen dit nie aan die mensdom nie. Hulle doen dit aan hulle self. God voorspel nie wat aan hulle gaan gebeur. David, as jy iets wil byvoeg, jy moet maar net sê, anders dan gaan ek aan. En dan, 'n bietjie verder af, dit sê op hierdie lang vraag wat let hier, moet die mens in acht neem, dat Jesus is wat hierdie waarskuwings deur Jesaja uitspreek, dieselfde Jesus wat mense vergewe en genees het, wat by hulle gepleit het, en wat sondaars met groot erns tot bekering geroep het. Dink nou aan jou eie geloofspad, hoe verstaan jy hierdie van 'n liefdevolle God? Nou, wat ek daar het is, God gee vir ons miljoene waarskuwings, ok, en voorspel hoe dit gaan eindig, maar op die einde van die dag, dit is ons keuse. En dan die laaste vraag wat het daar sê, vra jouself ook af, spruit die toon wat 'n mens hier in Jesaja sien nie in werklikheid uit sy liefde vir die mens nie, indien wel, hoekom? Nou, vir my is so, Jesus het nie gekom om te oordeel nie, maar om te red. Maar, ongelukkig, die genade deur moet op 'n tyd
toe gaan. Anders te gaan die mense wat de hoop in Jesus het, gaan later gaan hulle hoop val, want daar kom nie een einde aan al die dinge nie. So die Here moet die tyd maak, maar wanneer die Here die tyd maak, hy weet dat die persoon wil nie verander nie, dat hulle in die ding in bly. Daar sê David. Ja, leraar, daar is te veel ouers wat voel dat hulle mag nie en hulle moet nie hulle kinders straf nie. En dit is hoekom ons vandag met een groot gedeelte van die jong mense vandag sit wat verskriklik rebelleer vreeslik teen autoriteit, gezag, omdat ons alreeds in die huis nie streng kan wees. Hierdie gedeelte wat sê, vraag jouself af, sprei die toren wat die mens hier in Jesaja sien, nie in werkelijkheid uit Godse liefde vir die mens nie. En weet, ek raas met my kind en ek is streng met my kind, baie keer moet ek my speelgoed in die kot uitgooi, omdat ek lief is vir my kind, omdat ek nie wil hê my kind moet bijvoorbeeld in die straat aan hardloop en doodgery word deur 'n kar, dis uit liefde uit. En ja, as jong mense het ons het nie verstaan nie, ons dink ma en pa wil nie ons moet gelukkig wees nie, maar nou dat ons self grote mense is, verstaan ons, dat daai straf, dat daai kwaaigheid was uit liefde uit. En nou dat ons self ouers is, nou kan die mense het begin verstaan, nou dat die mens self bietjie meer verstand het. Want die mens dink as jy 17 is, of as jy 16 is, is jy die slimste mens in die wereld, en niemand kan vir jou sê wat om te doen nie. Maar ons was allemaal deur dit gewees. Leraar, baie dankie vir een baie instiggewende bespreking van Sondag. Het vat ons dan nou Maandag toe, en Maandagse opskrif is die eens glorierijke stad van Babylon. Nou, Babylon, wat ons van weet, waarvan Jesaja 13 praat, waarvan ons lees in die boek Daniël, was ook een glorierijke stad gewees voordat Babylon geword is, soos wat ons dit ken. En soos ek gesê het, ons lees die eerste keer daarvan in Genesis 10 vers 13. En daar so is, ek wil julle graag gegou screenshare wys, ons al gehoor van die toring van Babel, en hier gaan ons nou sien waar die toring van Babel was, en hierso is waar God die tale verwar het. Nou, die toring van Babel, hierdie area wat julle nou hierso sien, is binnen in die mure gewees, binnen in die stad van Babylon, waarvan Jesaja 13 vers 2 tot 22 hierso praat, wat hulle vir ons moet lees, en hulle sê in die lesie in die jaar 628 na Christus het die Galideer koning Nabopolassar Babylon tot sy eerstuiste glorie herstel deur homself tot koning van Babylon te verklaar. So hy herstel hom, maar hy was alreeds 'n groot magtige stad gewees. Dis waar die toring van Babel gebou het en hy het herstel homself as koning verklaar. Dit was die begin van die nieuw Babyloniese vorstehuis en ook Galadeas bondgenootskap met die mede ten einde die Assyriërs te same te verslaan. Dit is Nabopolassar se seun, koning Nebukadneser die tweede, wat Juda verower en 'n gedeelte van die volk in ballingskap weggevoer het. So ons lees dan van hierdie stad in Daniël hoofstuk 5. Hoofstuk 1 praat van Nebukadneser wat gekom het en hy die stad verower en hy die gedeelte van die voorwerpe van die huis van God saam met hom gevat na sy koninkryk toe en sy tempel in die tempel van sy God en hy het ook van die kinders van Juda het hy gevange geneem en dis nou wat Daniël sedert mense gaan op Abednego hoe hulle in Babylon gekom het. Maar hierso in Jesaja 13 word dit word genoem in die Bybel die opskrif van hoofstuk 13 en Jesaja sê die Godspraak oor Babel, die Godspraak oor Babel, en hier word Babel veroordeel, en word daar vertel hoe Babel vernietig gaan word. Dis nou Babylon, die Babylon van Nebukadneser, maar hier is so'n stukkie in wat baie interessant is, en ek gaan nou nie deur dit lees nie, ons gaan nou terugkom na dit toe, wanneer ons na donderdag kyk, maar in vers 19 sê ons,
So sal dan Babel, die sieraad van die koninkryke, die trotse pronkstuk van die Chaldeërs, wees toe soos toe God Sodom en Gomorra omgekeer het. En as een mens hoofstuk 13 lees, wil het voorkom dat daar meer hier gesê word as net oor Babylon. Want hier word dinge genoem soos bijvoorbeeld in vers 11, en ek sal aan die wereld sy boosheid besoek, en aan die goddeloose hulle ongeregtigheid, en ek sal die trots van die vermetelis laat opbou, en die hoogmoed van die tirane verneder. Die praat van die wereld. Ons lees ook in ander gedeelte, dat is nou nog en nou gaan kyk, dat dit praat van een globale gebeurtenis, alhoewel dit praat van die vernietiging van Babylon. En ons gaan donderdag bietjie meer daarna kyk. Nou, in Daniel hoofstuk 5 is koning Belsasar, of alterwel prins Belsasar. Belsasar is hy oor Babylon as koning gestel. Sy pa was in 'n ander stad geweest. Sy pa was die koning en hy was die koning in Babylon. En in Babylon het die koninkryk al hoe meer en meer begin verswak. Hierdie was nie 'n goeie koning geweest nie. Sy oupa was Nebukadneser. Hy het kennis gedra van sy oupa se wee. Hy het kennis gedra van God se handelinge met sy oupa van die 7 jaar wat sy oupa sy verstand verloor het, soos 'n dier geword het en hom toe verneder het, en hy toe die God van die hemel aangeroep en verhoog het. Daniel hoofstuk 4 is juis geskryf deur hierdie heidense koning wat sy hart vir die Here gegee het en God herken het as die enigste God bo alle gode. Maar hierdie klein seun Belsasar, en Daniel, as jy hoofstuk 5 gaan lees, sê Daniel van, jy het al hierdie dinge geweet, maar toch het jy gekies om ongehoorsaam te wees. Want hierdie koning het 'n dronk partytjie gehou, en hy het getoen hoe lekker dronk was, sê, bring die voorwerpe van die tempel van die Judeërs, sodat ons kan skink en kan drink tot ons gode, en hy het die heilige voorwerpe en bekers van die tempel van God gevat, en hy het alkohol, hy drank daar, en sy wijn daar aangegooi, en hy het geskink tot die gedrink tot die afgode, en is interessant, het sê die gode van goud en silver en van yster, al die wat genoem word in Daniel 2, word nou in Daniel 5, die gode wat hy nou verhoog, wil voorkom, hy doen het as pris, hy weet waarvan hy praat, hy weet van hy beeld van koning Nebukadneser, want hy noem precies die metale, asof hy letterlijk in opstand kom, en in die selfde aand, was hulle ingeval geweest deur Kores van die Meders en die Perse. Die Medo-Persiese koninkryk het Babylon omsingel, hy was beleer geweest, maar hulle het nie bekommerd geweest nie, want die rivier, het groot rivier, Eufraat het deur die stad geloop, hulle het eie wingerde gehad, hulle kon vir honderde jare beleer word, en nog steeds kan oorleef in die stad. Maar daar is hierdie prachtige profesie in die boek Jesaja oor hierdie koning Kores, waar hy 100 tot 150 jaar voor het begeer dit gebeur het, waar Kores by die naam genoem word, wat baie, baie interessant is. Hoe dit ook al sy, koning Kores het toe groot sloot gegrawe, en die rivier se damwal gebreek, en die water het daan geloop, en die rivier wat deur die mure was, deur koperhekke, hulle kon toe daar deur gaan, hierdie hekke was nie gesluit gewees nie, hulle kon ingaan, hulle die stad oorgevat, en Babylon het van daar af begin om sy afhanklikheid te verloor. Later natuurlijk koning Xerxes die eerste het het nog meer aangeval, want die inwoner van Babylon het begin, alhoewel hulle onder die Meders en die Perse was, in opstand gekom teen die Meders en die Perse, en het hulle vreselik onderdruk. Alexander die Grote, jaar 331, toe hy die Meders en die Perse oorval het, het in Babylon oorgevat, hy het Babylon nie van sy hoofstede gemaakt het, maar hy het nooit daar uitgekom nie. En toe, dit sê hy so, toe die Romeinse keizer Septimus Severus in die jaar 198 na Christus op Babylon afgekom het, was dit reeds 'n spookstad. So het die eens glorierike Babel dan deur middel van ontvolking tot 'n einde gekom. Soos wat God se woord het natuurlik gesê het ook in Jesaja hoofstuk 13. Ons kyk hierdie week kyk ons na 6 hoofstukke. Daar is so baie wat ons nog kan bespreek en kan sê. Luisteraars, kykers,
Ons gaan ongelukkig nie by alles kan uitkom nie, maar ek wil u weer aanbeveel, gaan op ons webtuiste sabbatskoolles.weebly, gaan klik daar op die gedeelte wat sê hierdie week se les, en daar gaan u al die lesse in PDF kry, en u kan het alles self deurgaan. Leraar, my tyd is verstreke, vat van ons Dinsdag, dankie. Ek het ongelukkig, daar is een vraag op die einde van maandag, wat nie in die Afrikaans uitkom nie. Jammer dat ek hierdie gaan doen. Imagine that someone living in Babylon at the height of its glory might read these words in Isaiah 13 verse 19 to 22. How foolish and impossible they would have seemed. What other prophecies yet unfulfilled seem foolish or impossible? Why would it be foolish, however, to dismiss them as impossible? So here is Isaiah 13 verse 19 to 22 is waar ons in Bybelstudie kwartier, dat Babylon gaan onwoonbaar wees, en volstruise gaan daar rond hardloop. Okay? So vir die mense kan het like, hoe op aarde kan hierdie groot stad, hierdie stad was 22 by 22 by 22 by 22. Dit sal jy 3 dae vat om die stad te loop, maar later het het waar gekom, en Kores, ek het opgesoek, Kores, dit sê, hy is my gesalfde, dis die woord Messias daar, en eindelijk, ek het gedacht, dis die eerste plek in die Bybel waar Messias genoem, dis eindelijk die laaste plek in die Oud Testament, oops, dalk is daar Daniel, so maybe I'm in trouble here, maar, ja, so, hy word die Messias genoem, ok, Dinsdag toe, en Dinsdag praat het hier so, hoe koning kom tot val, en het sê hier so in die begin, in reaksie op die val van Babylon, Jesaja 13, een gebeurtenis waardoor die volk bevry word, hoofstuk 14 vers 1 tot 3, maak die Heere die bespotting van die koning van Babylon, in Jesaja 14 vers 4 tot 23, dit behoort echter vergeelik verstaan te word, vergelijk Micha 2 4, Habakkuk 2 vers 6, die wijse waarop God hier uitdruk, is poëtisch en duidelik, nie letterlik nie. Die eerste vraag op die dag daar is, hoe kan Jesaja 14 vers 12 tot 14 van toepassing wees op die koning van Babylon? En toe ek eers die vraag sien, toe ek het vir 'n lang tyd gesit en gewonder, wat gaan eindelijk hier aan? Maar as ek lees, Jesaja 14 vers 3 tot 4, okay? So die vraag is oor 14 vers 12 tot 14, maar die vraag is, hoe kan Jesaja van 14 vers 12 tot 14 van toepassing wees op die koning van Babylon? Maar het sê in 3 vers 3 en 4 is nie. En op die dag, as die Heere jou rus gee van jou smart en van jou onrus en van die harde diensbaarheid waarmee julle laat dien het, dan sal hierdie spotlied hef oor die koning van Babel en sê, okay, hoe het die drywer nou opgehou die verdrukking? Okay, so vir my die antwoord is eindelijk die context, ons hoef nie te raai dat het eindelijk van die koning van Babylon praat is, en die context sê het vir ons. Nou, in die les breid het effens uit, en het sê, die Babyloniese konings het alles behalwe een swak beeld gehad, en dat hy jaarliks hierdie ceremonie moes doen, waar hy in die tempel moes gaan, en hy haal al sy koninklike goed af, en dan, dis asof die God, Marduk, vir hom terug die koningskap gee, met ander woorde, hy is die koning, of die God Marduk, is meer as hy. Dan sê dit hy so net soos, dat die geval in Jesaja 14 is, word Gods lastelik arrogantie ook, en Ezekiel 28 in verband met die heerse van
stadstaat genoem. In laasgenoemde is daar ook een beskrywing van die koninklike hoogmoed wat die aardse sfeer duidelik oorskry. Nou, Jesaja 14 en Ezekiel 28 is die verse wat ons gebruik om te wys dat wat Satan maak, hoe hy dink hy is bo God en al hierdie dinge, jy kan het sien in al twee. Ezekiel 28 neig na die koning van Kedes toe, maar Ezekiel 28 praat van o Gerub wat beskit, en dis definitief nie die koning van Kedes nie, maar wel dit praat eindelijk van Satan en wat sy einde gaan wees op die einde van die dag. So die grote prent is Satan. So vir my het ek net effens gesukkel daarmee, maar die grote vraag, David, is hoe dit van toepassing is op Satan, en ek dink het kom een bykie effens duideliker uit op Woensdag, David. Ja, dankie leraar. Woensdag praat van die hemelse poort, en hulle vraag ons moet weer kyk na Jesaja 13 en ook Jesaja 14. En hier is een gedeelte in Jesaja 14 vers 12, waarvan leraar ook nog gepraat het, wat sê, hoe het jy uit die hemel geval, oe morester, sien van die dageraad? En die dinge wat hier genoem word, baie duidelik, wys op ook iemand anderster as koning, die koning van Babylon. Alhoewel Babylon genoem word, word daar gepraat hier of van die mag achter Babylon. Nou, een voorbeeld daarvan is, as ons bijvoorbeeld kyk na Openbaring 12 vers 1 tot 19 en ek wil gaga soon toe gaan en het vir ons lees, dit lees soos volg, te sê, en een groot teken het in die middel in die hemel verskyn, een vrou wat met die son bekleed was en die maan was onder haar voete en op haar hoof een kroon van 12 sterre. En sy was swanger en het uitgeroep in haar wee en baarsnood. En een ander teken het in die hemel verskyn, en daar was een groot vierrooi draak met 7 koppe en 10 horings, en op sy koppe 7 krone. En sy stert het die derde van die sterre van die hemel meegesleep en hulle op die aarde gegooi, en die draak het gestaan voor die vrou wat op die punt was om te baar, sodat hy haar kind sou verslind sodra sy gebaar het. Nou, ons weet van die verhaal van koning Herodes, wat toe hy uitgevind het van die koning van die Jode wat nou gebore is, natuurlijk die hierdie wijse manne wat kom soek het, het hy baie benoud geword. Hy wil die koninkryk vir homself hou. En hy het probeer om hierdie baba koning te vermoor deur al die babiekies, al die sienkies van 2 jaar en jonger, te vernietig, dood te laat maak met die swaar deur sy soldate in sy koninkryk vir alle Bethlehem. Want daar is hom gesê dat Bethlehem sou die stad wees waar die Messias, die koning van die Jode, gebore sou word. Maar toch word het hierso beskryf as 'n draak, nie as 'n koninkryk of as 'n spesifieke koning nie. Nou, so kan ons sien dat ons weet die Bybel sê later die draak, ek dink dit is in vers, dat ons het seker maak, in vers 7, en daar het oorlog gekom in die hemel, Michael en sy engel het oorlog gevoer, teen die draak, en die draak en sy engel het oorlog gevoer, en hulle kon nie oorwin nie, en hulle plek was in die hemel nie meer te gevind nie, en het sê, en die groot draak is neergewerp, die ou slang, wat genoem word die duivel en Satan. So hier word gepraat van die duivel van Satan, maar toch weet ons, dit was koning Herodes gewees, die koninkryk van Rome. So, baie keer word daar hierdie vergelyking gemaakt waar het begin en het word gepraat van hierdie koning van Babylon, maar dan word daar gepraat met die mag achter hierdie koning van Babylon. Hierdie mag wat die mag van duisternis is, wat Lucifer self is. Nou, ek wil gou baie vinnig hierdie gedeeltekies in Jesaja 13 lees, want het is vir my vreeslik interessant, dit is die godspraak oor Babel in Daniel 13, maar luister hier so hoe word het genoem van vers 4, dit sê, hoor een gedruis op die berge, soos van baie mense, hoor een rumoer van die koninkryke, van versamelde nasies, die Here van die leerskare hou wapenskou
oor oorlogsleer. Nou, er wordt gepraat hierso van die verwoesting van Babylon, maar dit wil voorkom, hierdie is meer globaal, het gaat nie net meer oor daar in Irak nie. Luister wat sê dit verder, vers 5. Hulle kom uit een ver land, van die einde van die hemel af, die Here en die werkstuie van sy grimmigheid, om die hele aarde te verwoes. So, ja, hier word gepraat oor die vernietiging van Babylon, maar dan word daar na die grote prentjie gekyk, want die boek Openbaring praat op die einde van die dag ook van Babylon, en daar is een hele paar gedeeltes, Openbaring 14 vers 8, sê bijvoorbeeld, en een ander engel het gevolg en gesê, geval het Babylon, die groot stad, omdat sy al die nasies laat drink het van die wijn van die grimmigheid van haar hoererij. Nou, interessant genoeg, die val van die eerste Babylon, of sal ek sê die tweede Babylon, Nieuw Babylon, was omdat die Godse heilige se beker gebruik was om hierdie heidense wijn uit te drinken tot heidense goede die eer te gee. En hierso praat weer van wijn, valse wijn wat vir die nasies gegee word, dier die laatste dagse Babylon. Ons het ook ander verse in Openbaring 16 vers 19, wat sê, en die groot stad is in drie verdeel, en die stede van die nasies het geval, en die groot Babylon is in gedagtenis gebring voor God, om haar te gee die beker met die wijn van die grimmigheid van sy toren. Interessant dat het in drie gedeel is. Ek wil graag ietsie met julle deel. Hierso is een plek wat genoem word, ek gaan het nie reg uitspreek nie, dus Villa del Priorato dei Cavalera di Malta. Dit is op Aventine Hill. Nou, Aventine Hill is een van die sewe berge waarop antieke Rome gebouw is. En dit behoort aan die Knights of Malta. Nou, die van julle wat al reeds baie opgelees het, en bykie meer kennis dra, sal weet wie die Knights of Malta is. Maar wat interessant is, hierdie is hierdie villa se ingang. Dit is sy hek. En by daai deur is daar een sleutelgat. Interessant, as jy daar gaan kyk, sal jy die kruis van Malta, en daar so die kruis van Malta sal jy sien, wat een sonsaanbiddingssymbool ook is. Daar so by hierdie deur is daar een sleutelgat. Nou, jy sal sien dat daar so is die verf af, daar is die verf al af. Dus dit is soos wat die mense se arms daar teen druk, hulle staan rye en rye, om dier die sleutelgat te loer. Wat interessant is, as jy dier die sleutelgat loer, en as jy hier staan, is jy op drie verskillende lande. Dit sê, what makes it unusual is that the grounds of this ancient military orders villa are recognized by the state of Italy as a sovereign nation. The villa serves as embassy for the order of Malta to Italy and the Holy See. Three separate nations and three national capitals exist side by side within the boundaries of the city of Rome, Italy, the Vatican and the Knights of Malta. Hierdie is baie insiggewend. Maar weet jy, as jy daar deur kyk, wat gaan jy sien die sleutelgat? Die koepel van St. Peter. Die koepel van St. Peter. En nou wil ek graag iets anders er ook met julle deel, as een mens kyk na van bo af naar die koepel en naar die courtyard van hierdie Vatikanse se groot tempel. Laat ek het weer die skerm in die hande kry, ek wil het graag met julle deel. Daar so is nou nog een prentjie van die sleutelgat en daar kan jy mooi sien. Ek hoop dit is groot genoeg, nie hier erg nie. En daar so die sleutelgat is een bietjie mooie prentjie van waar jy die Vatican se St. Peter's kathedraal kan sien, en wat ek vir julle wil wys van bo af, interessant, ja, St. Peter's kathedraal, hier so is die voorhof, en soos wat lyk hierdie, lyk het nie vir jy soos die sleutelgat nie, en ek gaan nou besef hoekom ek dink en sê, dit is belangrik, hierdie sleutelgat, en natuurlijk daar so is die sondisk, vir sonaanbidding, en binnenin is natuurlijk die obelisk, wat die sonhorlosie is, wat sy skare weer val, en so lees hulle die tyd, en hierdie is ook die kruis van Malta, hier so is drie symbole van sonaanbidding binnen, en hierdie teken alleen, maar ja, het is interessant dat die vorm van een sleutel is, soos van een hek, soos van een poort,
Nou wil ik terugkomen bij jullie. Ik wil teruggaan naar die lesie toe. Want woensdag sê die hemelse poort. Die naam Babylon betekent die hek van die gode. En daar is een oudtijdse Babylon geweest. En nou is daar in die laatste dag een moderne, een laatste dag Babylon, waarvan ons so baie lees in die boek Openbaring, waar het praat van hierdie vrou wat op die sewe berge sit. En ons weet, het kom van die toring van Babel af, waar hulle na die hemel toe wil gegaan van die aarde op. En hierdie koninkryk van die hek van die gode wat van die aarde op, hulle self wil verhef as gode, hulle het God nie nodig nie, hulle kan self gode wees. Maar as mens dink aan Jakob en die droom wat hy gehad het, het die leer van die hemel af onder toe gekom en hy het gesê, dit is Bethel wat beteken die huis van God. So, hoekom wys ek die Vatican en vergelyk dit dan nou of wil daarna wys dat dit, dat Rome, dat die Vatican City, dat die pos wat daar so bekleed word, die hedendaagse Babylon is, as jy meer belangstel in die Bybelstudies rondom dit, stuur vir ons 'n boodskap op ons webtuiste, sabbatskoolles.webi, daar is gedeeltes, daar is plekke waar jy vir ons kommentaar kan gee, of boodskappe kan stuur, vra vir ons, daar is ook een skakel na Bybelstudies op ons webtuiste, sal jy sien, is een van die dinge wat jy kan kies daar so, daar is ook Bybelstudies daar, waar jy meer inligting kan kry, oor die moderne Babylon. My tyd het uitgehardloop, leraar, ek weet nie of daar in die Engelse, of daar in die Engelse Bybel, die Engelse lesboekje, vraag is onder, nie, hierdie Afrikaanse ene nie, maar ek wil vinnig afsluit met die gedachte van Lukas 18 vers 9 tot 14, wat Jesus die gelijkenis vertel van die fariseer en die tollenaar, waar die fariseer sê, en dis nou weer waar ons Sabbat begin het, die verwaandheid, ek is nie soos daai ene nie, en ek doen dit, sê die fariseer, sê tot God, want ek sê soos hierdie tollenaar nie, maar die tollenaar slaan het op sy bors, en kyk nie eens op, hy sê, Here, wees my sondaar genadig, en dit is een baie mooi beeld, wat daar geskep word van die verwaandheid, van ons as sondige mens, want dink ons is heilig, ons kan ons self nou gode noem, ons kan nou sê, ons is sommer die gode in die plek van Christus, natuurlijk Vicarius Filidei, beteken die selfde as Antichrist, precies die selfde, Vicarius Filidei beteken in die plek van die Seun van God, en Antichrist beteken in die plek van Christus, maar veel meer daarover, as jy belangstel in Bybelstudies, vra vir ons, as jy graag belangstel in dit, leraar donderdag, sê ons uiteindelike oorwinning, Ok, ek wou net iets by woensdag bygevoeg het. Yes. Ek wou dit by dinsdag sê, maar toe los ek het. Ek dog het sal uitkom in woensdag. Jesaja 14 vers 12. In the English, it talks about Lucifer. It says, how thou art fallen from heaven, O Lucifer, son of the morning. Ja, die woord krijg jy nie in die Afrikaanse Bybel. Die woord Lucifer is nie in die Afrikaanse Bybel nie. Dat ek nou net wou gesê het. Okay. Jy kry hom nie in die Afrikaanse Bybel nie, want het praat van Seun van die Môre. So dis die enigste plek in die Bybel, waar die woord Lucifer word genoem, en is in Jesaja 14 vers 12. So ons kan duidelijk sien, dat het wel verwys na Satan toe. Lucifer sy naam verander na Satan toe. Donderdag, sê, hier reg in die begin, donderdag is Sion sy uiteindelike oorwinning, Jesaja 24 tot 27. Na al die doemprofesie aan die onderskeie nasies in hoofstukke 13 tot 23, beskryf Jesaja die kritieke oorwinning wat God oor die teestanders behaal, as ook die bevryding van sy volk, beide op wereldvlak in hoofstuk 24 tot 27. En die vraag daar is, waarom klink Jesaja'se beskrywing van die verwoesting van die aarde in hoofstuk 24, soos Johannes'se beskrywing van die aarde se voorkoms gedurende die 1000 jaar tydperk, wat direk op Christus se wederkoms volg, Openbaring 20. Nou, die antwoord wat ek hier so gekry het van my was, dit is moeilik om om te dink dat in Jesaja
24 is 'n type om van Openbaring 20. Okay? Want het God geskiedenis in Jesaja 24 in 'n sekere blok ingeforceer, okay, so dat dit van toepassing is by Openbaring 20. So ek dink dit is nie so nie. Het sê so in die les, net soos in Jesaja 13 en 14, is bepaalde aspekte van letterlijke Babylon hier van toepassing op daarop volgende maghebbende entiteite. Met hoofstuk 14 sê koning van Babel as een versinbeelding van die menselijke regerings wat oor wat onder aanvoer van die baasbrein besluite neem. Laasgenoemde is natuurlijk Satan self. Een mens kan dus sê dat die tyding oor letterlijke Babel se komende val, Jesaja 21:9, later weer met symboliese Babylon gebeur. So ek dink nie, dit is iets wat God doen in Jesaja 24 om te probeer pas by Openbaring 20. Ek dink net wat daar gegee het, lyk soos wat op die einde gaan gebeur. Dan die vraag in die middel is, gaan God werklik die bose vernietig? Okay? En het praat van vreemd. Dit is vreemd is hierdie werk wat hy gaan doen. Maar dit is letterlik en die Bybel praat van 'n tweede dood. Nou, wat ek het Bybelstudie met 'n dame gister gedoen en sy vraag my leraar, wat is die tweede dood? En ek het gesê, is dit nie moeilik om vir mense te verduidelik van Johannes 3 vers 16, dat as jy in Jesus glo, dat jy nie sal dood nie, want allemaal om ons dood, ok? Johannes 3 vers 16 praat van die eerste dood, en daar is 'n tweede dood, waarvan het praat in Openbaring 20, ok? En een mens het net bykie nodig om Openbaring 20 net te verstaan, of die 1000 jaar te verstaan, of die millennium, as jy van Renier Hoon kyk, ek preparation ministry kyk oor die 1000 jaar, sal jy een duidelike prentjie daar kry, ek wil nie tyd vat met dit nie, ok, maar wat ek hier so Bybel gee, wat in, nou jy kry mos die Ellen White quotes, vir die les, en ek het die boek gekoop, maar ek wil net die vraag lees, ok, daar is een vraag in die Engels, op die einde van donderdag. What we see in Isaiah 24-27 is what we see reflected in the entire Bible, which is that no matter the suffering, pain, and desolation now, in the end, God and goodness will triumph over evil. What then is the only thing we can do if we ourselves want to be part of the final victory? And it say, Spreker 3 vers 5 say, Vertrou op die Here met jou hele hart en steun nie op jou eie insig. Ken hom in al jou weer, dan sal hy jou paie gelyk maak. Wees nie wys in jou eie oë nie, vrees die Here en wyk af van die kwaad. En dan sê dit in Romeine 10 vers 9, sê dit, as jy met jou mond die Here Jesus bely en met jou hart glo dat God hom uit die dode opwek het, sal jy gered word. En onthou, glo is om te doen. Ons kan nie net sê, ja, ek van die naam van Jesus gehoor, dis 'n mooi naam. Glo is doen. En in die Ellen White quotes sê dit hierso, to believe that he will save others but will not save you is not genuine faith. But when the soul lays hold upon Christ as the only hope of salvation, then genuine faith is manifested. Ons hoop is op Jesus. Ons kan ons self nie red nie. David. Amen. Baie dankie, leraar. Dit is so interessant hoe Jesaja 13 en Jesaja 14
verband hou met die gebeure in die laaste dag. Daar is soveel dinge wat diezelfde is. En ek dink is omdat het met van Babylon praat. Want daar, God het geweet dat daar gaan een Babylon in die laaste dag ook wees. En het is my so interessant dat die Bybel, recht in die Bybel, sien die mens baie vergelykings met dinge wat gebeur het en toe later, honderde jaar daarna, weer amper diezelfde dinge gebeur het. Amper asof die Here ons probeer voorbereid het vir dit wat kom. Geen wonder die Bybel sê, die woord is een lamp vir my voet en een lig vir my pad. Ons kan selfs die idee wat die toekomst vir ons inhou, dier die ondersoek en dier die kennis van die woord van God. Dank u leraar, vrijdag, vir verdere studie, het een aanhaling hierso, uit die boek Manuscript Releases, volume 6, bladsy 32. Dit is baie mooi, ek wil het graag vir ons lees. Dit lees soos volg. Dit gee aanleiding tot die vraag, hoe word een mens dan verlossing deelachtig? Ontvang een mens dit voorwaardelik? Wel, in die eerste plek kom een mens nooit ooit voorwaardelik na Christus nie. Gestel jy het om reeds aanvaar, is daar dan enige voorwaardes? Ja, hier is die voorwaarde, dat een mens daadwerkelijk en oprecht moet glo, terwyl jy jou heelhartig en met jou hele wees beroep op die verdienste van die bloed van ons gekruistigde en verreese verlosser. Wanneer een mens dit doen, doen jy die werke van gerechtigheid. Wanneer God echter die sondaar roep om sy of haar wereldse bestaan prijs te gee, is daar die uitnodiging aan hom of haar gerig, is daar geen voorwaardes nie. Die Here trek ons nader deur die uitnodiging van Christus. Dit is nie een geval van, jy moet eerst dit en dat doen voor jy na my toe kan kom nie. Die sondaar kom, en terwyl daar die persoon dit doen, en ook die opgewe Christus aan die kruis van Golgotha aanskou, een aanskouing wat God by hom of haar inprent, gryp die sondaar een liefde aan, die liefde wat alle verwagtinge ver oortref. So die stelling wat sy hier so maak is, wanneer God een sondaar roep in die wereld uit, is dit sonder enige voorwaardes. Jy moet nie nou eers recht kom. So baie mense sê, nee, ek wil nie kerk toe gaan nie, want my lewe is nog nie recht nie. Dis die grootste fout wat jy kan maak. Nee, ek voel nie, ek wil bid nie, want my lewe is nie recht nie. Dis juist hoekom, omdat ons lewe is nie recht is, dat die Here ons roep, dat ons na hom toe moet gaan. As ons kyk na hierdie eerste vraag, vraal vir ons, kyk na die boogenoemde aanhaling, dit sê, lees dit nou binnen die context van woensdagse les. Wat sê sy hier? Let op die feit dat mevrou White in hierdie aanhaling baie elemente van die christelike wandel dek. Eers geloof en dan werke. Hoe tref sy onderskeid tussen die twee? Nou, woensdag praat van die werke van mense en die werke van God. Die werke van God is natuurlijk die geef van sy seun. En het is slechts die werke van God wat ons verlos kan word. Want so lief het God die wereld gehad, dat hy sy enige gebore seun gegee het, so dat niemand verlore kan gaan nie, maar elkeen gered kan word. Die wat glo natuurlijk in Christus, my bewoording vir die tekstvers, maar alles wat ek nou gesê het, is wel in die tekstvers. Wat sy hierso sê is, ons word verlos, nie dier ons eie werke nie. Maar wanneer ons verlos is, omdat ons dan Jesus aanskou op die kruis, en ons aanneem as ons verlosser, omdat ons dan lief is vir hom, gaan ons die dade van gerechtigheid doen, natuurlijk die kracht van die Here, gaan ons sy wil doen, gaan ons ouers respecteer, want ons is lief vir hulle, gaan ons nie ons buurman doodmaak nie, want ons het ons liefde tot ons naaste, en gaan ons die Gods naam eindelijk gebruik nie, want ons is lief vir God. Leraar, iets wat leraar wil sê by die vraag, voor ek aanbeweeg na vraag 2 toe? Nee, ek is reg, dankie. Ok, vraag 2 sê, hoekom is trots en verwaandheid, oftewel arrogantie, sulke gevaarlike sondes? Hoekom is dit so geweldig moeilik om dit af te skud? Dalk moet die sondes uiteraard die sondaar verblind, dalk omdat die sondes uiteraard die sondaar verblind, sodat hy of sy nie die nut kan sien om daarvan af te sien. As een mens per slot van rekening trots is, reken jy dat het goed gaan met jou, en as jy dink dat het goed gaan met jou, is daar mos nie rede om te verander nie. Hoe kan die bepeinsing van Christus se soendood en alles waarop dit dui, 'n soendood wat elke liewe mens die enigste verlossingsweg is, 'n kragtige kuur vir die hoogmoed en arrogantie, ongeag
wie of wat jy is, wees. So, basis wat, kort wat die vraag hier vra is, hoogmoed, die eie ek, is, ek denk die oorsprong van alle sondes. En, hoe gaan ons daarvan ontslae? Want het is een baie slinkse sonde, jy kom het nie reg achter nie, jy sien die behoefte aan hulp nodig nie, want jy voel jy is goed genoeg. Nou vra die so, wanneer ons dan na Christus kyk, en dit wat Jesus vir ons gedoen het op die kruis, hoe gaan dit ons verander? Leraar, iets wat leraar wil bysê daarso, ons wil help antwoord aan daardie vraag, hoe kan die bepeinsing van Christus se soen dood, hierdie groot sonde van arrogantie, verwaandheid, doodsmoor? Hoe sal leraar sê? Ek het gewonder, hoekom is hierdie Ellen White quote so in die middel van nêrens? Okay, dat het gevoel is in die middel van nêrens. En het says, dat het my so getref, ek het hom in my grootste highlight gehighlight. Meekness is a precious grace, willing to suffer silently, willing to endure trials. Meekness is patient and labors to be happy under all circumstances. Meekness is always thankful and makes its own songs of happiness, making melody in the heart of God. Meekness will suffer disappointment and wrong and not retaliate. Ja, en dit, dier dit te aanskou, dan verander ons en ons word soos Jesus en ons word self nederig. As ons sien die koning van die konings, die Here van die Here, het ons self so verneder. Hy het hom nie verhoog nie, nie gedink hy is beter nie. Alhoewel hy beter is en was, het hy hom self verneder. Dankie, leraar. Hierdie derde vraag sê, wat sê Jesaja, is daar hoop vir die mense van ander nasies? En dan vraag hulle het bijvoorbeeld op hoofdstuk 25 vers 3, het is nog van Jesaja, in vers 6, hoofdstuk 26 vers 9, en hulle vraag ook kyk na Openbaring 19 vers 9. Nou, ek gaan het vir u los om te studeer, om na te kyk, om te gaan lees, en antwoord dan hierdie vraag 3, hieronder op ons YouTube blad, daar is een gedeelte wat gelaat word vir bespreking of vir kommentaar, en daar kan u hierdie vraag saam met ons bespreek. Dit sal rarig baie lekker wees om van u elkeen te hoor. Ons vraag asseblief om te registreer, druk die registreer knoppie, dan gaan daar een klokkie wees, druk die klokkie, en dan gaan u in kennis gestel word elke keer wanneer ons hierdie lesies op YouTube plaas. Dus soek ook asseblief ons webtuiste, ons Facebookblad, op ons Facebookblad word die lesie elke dag vir u daar opgesit, so dat mense met minder data by die lesies kan uitkom. Leraar, baie dankie dat leraar vir ons bygestaan het, en leraar sy insig en kennis met ons gedeel het. Is daar iets wat leraar graag met ons wil deel, voor ek afsluit met gebed? Nee, David, dankie vir die geleentheid. Kom ons buig ons hoofde en ons sluit af. Hemelse Vader, baie dankie vir die voorrecht ons gehad het om die lesie te studeer. Dankie Hemelse Vader, dat ons kan sien en kan besef, dat te midde van hierdie wereld wat in onderste boog gedompel is, dat ons nog steeds hoop het, Here, dat ons weer het die einde gaan maak aan die boosheid van hierdie wereld. Heer Jesus, asseblief, kom gauw, maar tot dan behoed bewaar ons, help ons om getrouw te bly. Ons bid het in Jesus' naam. Amen. Tot volgende week, Godsryke seën.